Een hartelijke goeie dag hier uit die atelier van AgriMonitor. Nou ja, vandag is die 3 augustus en vandag precies 80 jaar geleden is president Hage Geingob op Otjiwarongo gebore. Van ons landbouwspan, hartelijk geluk president, ons wens jou net die beste toe. Nou ja, vandagse program is een vol program en ons gaan sommer dadelijk wegspring met Elwera Hatting, my collega in die landbouwstoel wat Grootfontein toe verhuis het en in die toekomst vir ons uit die noorde landbounies gaan bring. Nou, Alwera gaan gesels oor die nationale dialoog oor voedselsekuriteit wat op die oomblik in die land aan die gang is. Dit sluit aan by die Verenigde Nasies se program oor voedselstelsels. Ons weet dat klimaatverandering en ook onderbrekings in voedselproduksie en voedsel in die voedselketting en die levering van voedsel deur die COVID-19 pandemie beïnvloed is. Sy gesels bietjie daaroor en dan lê ons besoek af op 'n plaas by Malteheer. Dit behoort aan die Andrei Rousseau Trust. Meneer Andrei Rousseau natuurlik een van die grootste bokuitvoerders in die land. Om die waarheid te sê, die grootste, hy is al 55 jaar in die bokbedryf en sy dogter Georgine gee vir ons 'n bietjie terugvoer oor hoe dit op die oomblik in daai bedryf gaan. Ons weet met die onluste in KwaZulu-Natal is hulle geraak, want dit is hulle sleutelmark en sy praat ook oor ander probleme wat hulle ten opsigte van veeartsenydienste ensovoorts ervaar. En daarna in ons plaastoe segment maak ons weer 'n draai op die plaas Komsberg, daar op die oever van die Oranje rivier, plaas wat behoort aan meneer Ali Abwardi. Hy woon in Dubai, hy is 'n burger van die Arabiese Emirate. Nou ja, bly ingeskakel, ons hoop julle kyk sommer baie lekker saam. Goeiedag, ek is Elwera Hatting en ek gesels vandag met julle vanaf Grootfontein. Nou ja, tans is die nationale landbougesprek aan die gang. Dit is dan nou ter voorbereiding van die Verenigde Nasies se Wêreldvoedselberaad wat in September vanjaar gehou gaan word. Tydens die eerste geleentheid op 29 Julie het me Maria Amakali, sy is die direkteur van waterwese by die Ministerie van Landbou, Water en Grondhervorming, gesê daar is ruimte om uit te brei as dit by besproeiing in Namibia kom. Nou ja, tans gebruik ons net amper so wat 1/3 van die water wat toegestaan is vir hierdie doeleinde, terwyl ons tot 300 miljoen kubieke meter water per jaar meer kan gebruik. Dis word die volle potensiaal van besproeiing dus nog nie plaaslik benut nie. Nou ja, sy sê ook wat die groter Namibia betref, kan ons tot 1 miljard kubieke meter water meer jaarliks beskikbaar hê of altesaam beskikbaar hê. Ons gebruik tans so wat 350 miljoen kubieke meter water. Nou ja, hierdie 1 miljard kubieke meter water moet nog ontwikkel word voor ons toegang daartoe sal hê. Sy verwys toe nou spesifiek ook na die riviere wat op grense vloei, permanente standhoudende water en sy sê dat ons buurlande hieroor moet onderhandel. Indien ons dit nie doen nie, is dit 'n verlore geleentheid. Sy het dan nou ook opgemerk dat water dan nou sleutel is tot voedselproduksie wat daarsonder sal mens dan nou nie voedsel kan vervaardig of produseer nie. Nou ja, sy het dan nou ook gesê as dit by besproeiing kom, gebiede waar daar nou ruimte is spesifiek vir groter besproeiingsprojekte, is dan nou in die Kunene Okavango, Omotaku, die Oranje visriviergebied, die Zambezi, Kwantu en Lindyati gebied. En natuurlik dan nou weet ons daar is projekte soos die Neckertal waar daar 5000 hektar onder besproeiing geplaas sal kan word. Same hiermee dan nou die op volgende dag op 30 Julie is hongersnood bespreek. Nou ja, in 2020 het 20% van Namibië se bevolking dan 'n akiete en ernstige tekort aan voedsel ervaar.
Ja, die kantoor van die eerste minister, Anna Dumeni, het dan nou gesê, die streek waar die ergste geraak is, is die Kunene, Irungu, Komas, Oangwene, Kawangu Bes, die Omaheke en die Zambezi streek. Oorsake hiervan is baie. Die eerste is natuurlijk die COVID-19 pandemie, ook siektes wat onder diere uitgebreek het, soos bek en klauseer. Ons weet, as het by gewasse kom, was daar worms en talle springkaan uitbrekings wat dan nou hierdie gewasse geteister het en opgevreet het. Goeiedag, ek is Georgine Rousseau van Andre Rousseau Trust. Ons is een familiebesigheid en ons doen al vir die afgelopen 49 jaar bok uitvoere na KwaZulu-Natal of aan nou KZN in Suid-Afrika. Ons koop bokke aan op veilings, by ons kraal en uit die hand. Baie van die bokke wat ons koop, kom uit die koloniale gebiede van Namibië, uit die suide, ooste en die noorde. Dan voer ons die bokke uit na 3 verskillende depots in Suid-Afrika. Met die volgende wil ek net die belangrikheid beklemtoon dat ons as produsente, rolspelers en die Namibiese regering die bokmark in Suid-Afrika moet beskerm. Met die onlangse plindery in Suid-Afrika het ons weer eens gesien hoe belangrik hierdie informele mark in KZN vir Namibië is. Vir die 49 jaar wat ons Andre Rousseau Trust al in die bedryf is, het ons gesien en beleef hoe die industrie ontwikkel en verander om by te hou met die tye. Dat ook baie gekom en gegaan, ingesluit die vleisstraat wat probeer het om 'n ander mark te soek vir die bokbedryf. Dit was ongelukkig elke keer onsuksesvol. Daar was gekyk na grootskaalse uitvoer na ander lande, selfs om per skip bokke na oorsee uit te voer. Maar geen mark kon nog gevind word soos die wat ons tans in KZN het nie. Die rede waarom hierdie mark in KwaZulu-Natal so suksesvol is, is omdat die bokke gebruik word vir geloofsdoeleindes en dit maak hierdie mark uniek. Die Zulus het heel karkasse met die vel, pensmis en bloed nodig. Hulle gebruik het veral by begrafnisse. Bokke word ook deur die Zulus by ander funksies gebruik soos by geboortes, troues of as iemand siek is. 'N ander kleiner deel van hierdie bokmark in KZN is die moslimgeloof wat die bokke aanwend vir liefdadigheid vir altydens hulle feeste. Alhoewel ons geweldige skade gehad het met die onlangse plindery in Suid-Afrika, het ons besef hoe afhanklik ons land van daardie mark in Suid-Afrika is. Bokmarke het onmiddellik geval toe die plindery daaronder begin. Daarom wil ons graag 'n beroep doen op die regering en die vleisraad om kostes en veral uitvoerkoste so laag as moontlik te hou. Want indien ons nie mededingend is nie, gaan ons hierdie unieke nismark wat ons oor jare opgebou het, verloor. Dit geld ook natuurlik vir ander lewende hawe soos die bees- en skaapuitvoere. Die industrie sit met enorme uitdagings wat oorbrug moet word. Baie van die probleme is onnodig en kan maklik opgelos word. Byvoorbeeld, die Standard Operating Procedures, of dan nou die SOPs, as ek dit in Engels mag noem, wat in plek is vir die uitvoer van lewendige bokke. Hierdie SOPs bepaal dat elke bok wat uitgevoer word na KZN, se bloed moet getrek en getoets word vir Brucella militensis. Dit is 'n baie duur en tydrowende proses. Die voorgeskrewe spesiale identifikasieplaatjie kos $3.17 per plaatjie en die laboratoriumtoetse beloop $22.50 per kop en dan is daar nog $11.03 per toets vir die vleisraad. Dit gesamentlik kom by $36.70 per kop uit. Hierdie bedrag is sonder al die ander koste soos die veeartsenydienste, bloedbuise wat moet gekoop word, naalde, koerierdienste, arbeid, tyd en nog alles wat daarmee saamgaan. Die SOPs op skaap en bok het al veroorsaak dat ons nie meer beeste en skape in die informele sektor kan bemark nie en het tot grootskaalse skades gelei. 'N ander groot uitgawe is die vleisraadheffings. Dit vat baie van die produsent. Heffings word 2 maal gehef op die veiling of wanneer dit direk by die boer gekoop word en weer as daai selfde bok uitgevoer word. So op 'n bok met 'n waarde van $900 is dit 2% van sy kosprys. Terwyl skaap wat direk in Suid-Afrika bemark word, het net 'n eenmalige heffing. Verder het daar nou by die staatsveeartskantore in Mariental 4 poste vakant geraak wat nog nie weer gevul is nie. Hierdie kantoor hanteer die meeste bokuitvoere in Namibië, naamlik 53% van alle bokuitvoere vanaf Januarie tot Junie van hierdie jaar is deur hierdie kantoor en 58% van die bokuitvoere van 2020 laas jaar is ook deur hulle. Omdat hulle nie die werklading met die verminderde personeel kan hanteer nie, het dit veroorsaak dat hulle nou net 3 dae van die week uitvoere doen. Dit maak baie logistieke probleme natuurlik vir ons, want
Ewe skielik sit jy met bokke wat langer gevoer moet word, dat is langer tye wat moet gewag word, en die lys hou aan. Op die grensposte het ons baie, baie probleme, soos personeel wat afwesig is, of selfs personeel wat in diens onder die invloed is. Dan staan 'n vragmotor tot 12 ure en langer. Wanneer dit gebeur, verloor die bokke gewig amper elke uur. En elke kilogram wat 'n bok verloor, is omtrent 40 Namibiese dollar per kilogram, selfs meer. Dit maak die bok wat daaronder gelewer word net duurder. En dit maak verder dat ons nie met die Suid-Afrikaanse produsent kan meeding, veral op prys nie. En dit bring die kwaliteit van die bok af. So dit sit ons mark in gevaar. Sulke situasies waar die vragmotor onnodig staan, sit baie stres op diere. Met behulp van die Vleisraad en die regering is al baie wat gedoen kan word om die mark te beskerm. Byvoorbeeld kan die Vleisraad 'n 24-uur hulplyn beskikbaar stel en kan help met die probleme op die grens. En dis nie elke aand wat daar probleme is nie. So dit hoef nie eers 'n inbelsentrum te wees nie, net iemand wat bevoeg en bekwaam is en wat beskikbaar is om 'n probleem op te los, sodat 'n trok nie hoef te wag tot die volgende dag of erger as dit oor 'n naweek gebeur dat hy hoef te wag tot daar weer iemand op kantoor is nie. SOPs vir uitvoere kan weer onder die soeklig kom en onderhandelinge kan begin om te kyk of daar nie plekke is waar dit kan verlig en goedkoper gedoen kan word nie. Statistieke kan getrek word en kyk hoeveel van hierdie diere uit die duisende wat ons trek werklik positief is en wat is die werklike persentasie. Baie keer maak hierdie SOPs op papier sin, maar in die praktyk is dit nie doeltreffend nie. Volgens die Vleisraad se statistieke het Namibië ongeveer 1,9 miljoen skape gevestig op kommersiële plase, waarvan 97% van die getal suid van die VCF, of soos ons dit noem, die rooi lyn gevind kan word. Met ander woorde, amper almal is suid. Daarinteen word 54% van die 1,8 miljoen bokpopulasie in Namibië in die kommuniale areas noord van die rooi lyn gevind. Dit wil sê meer as die helfte is bo die rooi lyn. Die meeste kommunale boere is van die armste boere in ons land en elke rand maak 'n verskil aan hulle brood en botter, om nie eers te praat van luxe artikels nie. Vir opkomende boer is bokboerdery die maklikste om mee te begin, aangesien hy vleis en melk het om aan sy basiese behoeftes te voorsien en ook so sy lewenskwaliteit te verbeter. Ons eie Rousseau voorgeslagte het die waarde van bokke besef en in moeilike omstandighede baie jare gelede ook so begin. Die getal bokke wat op die hoef uitgevoer is na Suid-Afrika in 2017 is bykans 140,000 en in 2018 is dit bykans 146,500 bokke gewees. 3% van ons land se jaarlikse bokke is plaaslik verbruik en die res van die bokke is lewendig uitgevoer. Met ander woorde van hierdie 97% wat uitgevoer is, is 99% na KwaZulu-Natal toe uitgevoer. Die ander uitvoere maak 2100 bokke op. Hulle is na Angola, Botswana en Zambië toe. Indien ons bokke sou slag, wat ook al in die verlede gedoen is, is die waarde van 'n uitgeslagte bok in 'n abattoir nie eers die helfte van die prys wat ons nou behaal in die KZN mark nie. Dit beklemtoon hoe geweldig belangrik dit is om die mark te beskerm vir elke boer, ongeag kommersieel of kommuniaal, aangesien dit 'n lewensaar is waarvan ons as produsente, agente en spekulante afhanklik is. Ons moet net oor alle sektore heen mekaar se hande vat en alles doen om saam te werk en so te verseker dat ons die mark beskerm ten einde 'n volhoubare toekoms te behou vir die bokindustrie. Baie dankie vir julle tyd. BeFly, reach for the sky. Accelerate your connectivity and soar with Paratus SkyFi, starting from only 799 Namibian dollars per month and with internet speeds of up to 15 megabits per second. You get to spread your wings and fly high. Visit na.paratus.africa for more information.
Ja, het is Jacques Clift. Ik is die bestuurder van Komsberg. En ons is nu 4 jaar af in die pad nadat meneer Albewaardi die plaas oorgekoop het. En ons hervestig baie wingerde. Ons het al 40 hectare wingerd uitgehaald wat ons bezig is om te hervestig. En in die achtergrond kan ons sien die gronde wat oop is. En dan het ons 96 hectare citrus aangeplant. Ons het intussen al 76 hectare tafeldruiwe aangeplant. En ons beoog om in die toekomst in die blauwbesie richting in te gaan en ook dadels uit te brei op die plaas. Dan in die ander gedeelte van die plaas het ons al ons nieuwe uitbreidings gedoen wat tafeldruiwe is en citrus, en die verste gedeelte is die citrus waar ons 90 hectare citrus geplant het. En die nabije gedeelte het ons tafeldruiwe geplant. Daar is nou 80 hectare tafeldruiwe wat alles onder nette gesit het. En die beginsel van nette is ons verander die microklimaat in ons wingerde en in ons citrus. Deesdae is daar so baie elemente wat ons in ons bedryf het en ons keer die elemente om in te kom en ons het baie beter klimaat onder die nette as uit die nette uit. Ons uitvoermarkte is maar hoofsaaklik na die Verenigde State en na die Midde-Ooste en na die Verre Ooste en ook na ons eie winkelgroepe wat in die Midde-Ooste is, namelijk die spinniesmarkte van ons. Jacques, jy kan dalk met ons net 'n bietjie oor koste gesels in terme van die vestiging van die infrastruktuur van hierdie nette. Ja. Dit is dichtbij, dit is 80 hectare, dit is 96 hectare, so ons praat van amper 200 hectare wat onder net is. Ja. Wat is die koste verbonden aan hierdie infrastruktuur wat ons hier ondersoek? Ja, die structuur natuurlijk is baie duurder as jou standaardstructuur sodra jy onder net te gaan. Want dis langer pale wat jy gebruik, dis die netstructuur, dis extra ankers wat jy gebruik. Ons het baie skietwerk gedoen en ons het baie uitry van klip gedoen en inry, want jy het net soveel grond waarmee jy kan werk. So ons hektarkostes het tussen 750 en 900.000 rand per hektar gekos. Dis enorme duur en dit vat maar 'n paar jaar om dit terug te boer op die eind van die dag, maar nou dit is 'n lewenslange inspuiting wat jy op die plaas doen en ek wil daai grond is vir ewig reg om geboer te word. Ja, in die agtergrond kan jy sien al ons behuising. Ons het behuising gebou vir 130 permanente werkers wat in die ver gedeelte is en in die nader gedeelte het ons vir 448 seisonale werkers het ons behuising gebou. In die nabije toekomst gaan ons dit verdubbel. So ons gaan tussen 280 en 300 permanente werkers behuising voorsien en dan op tot by 900 seisonale werkers. In die middelste gedeelte gaan ons die sokkerveld en die rugbyvelde bou en dan sal die kleuterskole en die winkel sal ook daaraan gestasioneer wees, wat alles baie naby is. Die idee by ons is om ook oor te gaan na solar krag wat ons kan opwek en dan gaan ons dit ook naby die behuising doen en dan is dit self onderhoudend ons hele behuising proses. Thank you.
Nou ja, soos die gebruik is, sluit ons af met die veilings van die komende week en ons kyk ook hoe die vleispryse die afgelopen week gelyk het. Wat die veilings betref vir die week wat voorlê, op die 4de het WLA speenkalf veiling by Kalkrand, Agra het op Grootfonteine veiling en dan op Stampriet vind dit die Jede Toe Dorper stoet veiling plaas. Op die 5de het WLA in Windhoek een grootvee veiling, Blouberg het een speenkalf veiling by Otjiwarongo, en dan het Agra veilings op Marienthal en Gobabis, die Gobabis veiling natuurlijk die van die Gobabis Ponsmara groep. Op die 6de vrijdag het WLA veiling by Gobabis, NLA het op Marienthal groot en klein vee veiling, en dan het Agra op Oudtshoe, die Oudtshoe gesamentlike produksie veiling. En op die 10de volgende week vind WLA se groot vee veiling by Reobot plaas, NLA het een veiling by Kois, en die Namibia Genetics veiling vind hier by Agra in Windhoek plaas. Wat ons vleisprijse betref, die skaapabattoir, die een by Aranos, die enigste oorblywende uitvoerabattoir in die land, het gesluit, so daar is nie meer prijse ter sprake nie. Vrydag in ons nuwe Agri Monitor blaaie in Republikein sal ons dan ook daaroor berig. Dan kan jy ook sien dat die beesvleisprijse by Meatco en Beefcor, die van Meatco se abattoir in die NCA gebied op Katima Molelo was nie beskikbaar nie. Wat die veilingsgemiddeldes van verlede week betref, Tollies het verkoop vir 38 Namibiese dollar en 17 cent gemiddeld per kilogram verse, $35 en 6 Namibiese cent per kilogram, stoorosse $19.67, stoorverse $28.98, slagosse $28.26, slagverse $28.12, koeie wisselend van die vet of maar van $22.42 tot $28.29, slagbulle $26.95, koeie met kalvers gemiddeld $11.527, dorpers $38.57, vetsterte $38.95 gemiddeld per kilogram. Dis nou natuurlijk lewendige gewig by die veilings en dan bokke vir $1,394 gemiddeld. Nou ja, dit bring ons dan aan die einde van hierdie weekse program. Mag julle allemaal een baie geseënde week hê. Bly gesond, pas julle self mooi op en onthou, dit is nou veldbrandseisoen. Ons is in Augustus maand, die winde woed en dit is soos niks en 'n veldbrand versprei nie. So ons moet allemaal asseblief baie groot sorg dra dat daar nie brande ontstaan nie. Ek groet julle tot volgende week, mag julle 'n geseënde en 'n produktiewe week hê. Totsiens.